en welkom bij vandaag se Suid vir die dag. En was dit nie lekker om verlede Sondag weer saam te kon kerk hou nie, in ons gebou. Vanoggend se gedeelte kom uit 2 Korintiërs 11. En Paulus bevind hom in 'n situasie waar hy vir die gemeente moet kom verduidelik oor wie hy is. As 'n profeet in Christus Jesus. Dit wil vir my lyk of daar valse profete in die gemeente was wat tweespalt in die gemeente veroorsaak het. Paulus moet deur 'n brief. En in daai tyd was daar nou nie lekker WhatsApps en 'n voice note en sulke tegnologie soos vandag het nie. Moes hy die gemeente kom herhelp. En hy het net vir hulle eerste herinner, maar wie is hy as Paulus? En waarvoor hy staan? Paulus staan vir die waarheid van Jesus Christus. En hy wil nie die beste vir die gemeente hê. En die derde ding is, dink ek, Paulus wil die gemeente help om daarop te fokus om 100% getrou te bly aan Jesus. En dit het my dink aan 'n storieetjie wat ek eendag gehoor het. En dit die waarheid. 'n Vriend van my vertel my hoe hy die voorsitter by 'n tigkomitee was na 'n bekleierheid in 'n klap rugbywedstryd. En daar was nie die tegnologie van TV's dat hulle kyk weer kon gaan kyk nie. Daar was nie baie ooggetuienis nie. Dit was basies die twee spelers en dan die skeidsregter en 'n lynregter. En my vriend wat die voorsitter is vra toe vir die twee spelers om hulle getuienis te gee oor wat gebeur het en hoekom dan nou die bekleierery was. En natuurlijk nie een van hulle is skuldig, die al twee is onskuldig. Niemand het geslaan of geskop of gebyt of wat ook al nie. En toe hulle nou klaar is, toe gee hy die lynregter die geleentheid om te vertel wat hy gesien het. En hy wys toe nou die een speler uit as die skuldige. Daarna die hierdie betrokke speler kapsie gemaak en gesê die lynregter is oneties en hy is bevooroordeel. En my vriend vra toe die lynregter, meneer, kan nie vir my sê wat is die voltydse beroep? En die lynregter antwoord, ja, ek is 'n predikant. En op daai oomblik besef hierdie speler, wat is die stand van hierdie persoon? Wie is hierdie persoon? En onmiddellik verander hy sy storie. Hy erken dat hy die skuldige is. Hy vra vir die skeidsregter en die lynregter verskoning oor die manier wat hulle hanteer het. En ek dink dis wat Paulus hier kon doen het. Toe die gemeente besef wie Paulus is, kon hy verder gaan. Hy sê, weet jy wat, soos wat God jaloers is op sy kerk, soos ek ook jaloers, maar dis 'n mooi jaloers. Dis 'n jaloers wat nie die beste wil hê. Dis 'n jaloers wat wys van die omgee. Hy beskryf dan verder die gemeente as die beloofde bruid. En dat hy die vriend van die bruidegom is. Paulus beskou homself as Jesus se vriend. Nou in daardie dae het die vriend van die bruidegom 'n baie belangrike rol gespeel in die hele huwelik. Hy was die tussenganger tussen die bruidegom en die bruid. Hy moes boodskapies heen en weer dra. Hy moes die bruid beskerm en hy moes ook vir die bruid vertel van hoe wonderlik is hierdie bruidegom. Paulus kom verduidelik eintlik vir ons wat was sy rol as in die gemeente. Die bruidegom, sy vriend, hy is Jesus sy vriend, en hy kom beskerm ons teen dinge wat kan verkeerd gaan in die gemeente. Hy kom vertel ons van die valse profete, maar bo dit alles, kom vertel hy vir ons van hierdie wonderlike God wat ons kan aanbid. En hy spreek ook sy begeerte uit, dat ons as die kerk 100% getrou sal bly aan die bruidegom. Ek wil vandag afsluit en sê, kom ons staan vandag vas in ons ware identiteit. Wie ons is in Christus. Wie en wat ons beteken vir die res van die liggaam. En dat ons saam, as bruid, 100% moet fokus op die bruidegom, Jesus Christus. Ek sien u met 'n lieflike dag.